Goeiemôre, Dinsdag is 3 Maart, weer Dirk wat met u gesels. Petrus skryf daar in hoofstuk 1 van sy tweede brief, deur dit te doen het hy ons die kosbaarste en allergrootste gawes geskenk wat hy beloof het. In sy bergrede leer Jesus sy disippels dat gelowiges hulle woord moet hou. Laat julle ja eenvoudig ja wees en julle nee, nee. Met ander woorde, as jy jou woord gegee het of 'n belofte of 'n onderneming gemaak het om iets te doen, doen dit dan. Dis 'n les wat 'n mens ongelukkig baie gou in die universiteit van die lewe leer. 'n Belofte is wel 'n versekering dat iets gedoen sal word of sal plaasvind, maar selfs beloftes wat in alle opregtheid gemaak word nie altyd gehou nie. Die Bybel is vol beloftes van God. Beloftes aan nasies, konings, profete, leiers, priesters en beloftes aan jou en aan my. So baie beloftes dat dit eintlik onmoontlik is om te tel. Bronne verskil, maar daar is na raming 3600 plus beloftes in die Bybel. Sommige van hierdie beloftes is reeds vervul, terwyl ander nog moet gebeur. Maar een ding is egter seker, elke belofte wat God gemaak het, sal nagekom word. Want God vertel nie leuns nie, en hy is nie vals nie. Ja, ons kan God se beloftes vertrou, ons kan op sy woord staatmaak, dat hy sy beloftes sal nakom. En in ons teksvers beklemtoon Petrus, dat ons van die korrupte wêreld en al die beloftes wat verbreek word kan ontvlug. Elke Christen wat Jesus as verlosser ken, het toegang tot die krag en beloftes van God. Ons word beloof dat in Jesus beskik ons oor alle hulpmiddels wat ons nodig het, om in sy goedheid en sy heerlikheid te kan deel, en om tot eer en verheerliking van God te kan leef. Dis God se kosbare belofte aan jou en my, en aan elkeen wat glo vanoggend. Here, help ons om deur u Heilige Gees so te leef, dat ons mense met wie ons in aanraking kom, sal kan lei en inspireer. Gee Here dat ons leefstyl ander mense nader aan u sal trek, en hulle sal bemoedig om u te eer. Help ons Vader, dat ons woord ons eer sal wees. Amen.